Baie baie welkom by hierdie week se Inspireer. Ons gaan hierdie week praat oor, as jy dalk kan raai, geskenk. Hierdie maand wat kom, Desember maand, is die maand van geskenke en hier by Corpus het die Kersmark vandag begin. So ons gesels oor geskenke en die grootste geskenk gaan ons nog hierdie week oor praat. Maar ek wil vanoggend begin deur Efesiërs 2 vers 8 vir jou te lees. Dit is mos die genade wat julle verlos het deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julleself nie, maar is 'n gawe van God. Nou hierdie woordjie gawe beteken geskenk. So vanoggend fokus ons op die feit dat om hom te kan ken is 'n geskenk. En hierdie woordjie ken beteken verhouding. Geskenk om 'n verhouding met God as ons koning en Vader te hê, is wat ons hierdie jaar kan vier. So ek wil jou inspireer, want jy sien, wanneer ons praat oor verlossing, dan word ons verlos van sonde en ongeregtigheid. En dit is wat Jesus vir ons bring, is hierdie verlossing van sonde en ongeregtigheid wat tussen ons en die Vader staan, wat ons herenig met hom en weer vir ons 'n verhouding met hom gee. So mag hierdie week en hierdie tyd van geskenke tot in einde van Desember, as jy wil, net vir jou gaan oor jou verhouding met God die Vader. Totsiens.